Vrienden, goedemorgen. Baie welkom bij jullie eredienst vanochtend. Het is zo'n mooie herfstdag, maar ik wil eigenlijk zeggen, de afgelopen dag was het een mooie herfstdag. En inderdaad is het goed om hier op zo'n ochtend ook zo te loof te prijzen, zodat ons zo pas gedoen het. Ik heb mijn Bijbel ook bij Lucas' laatste hoofdstuk verder, sê hy vir hulle. So staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergeving van sondes aan al die nasies verkondig word. Van Jerusalem af en verder, julle sal getuies wees van hierdie dinge. Amen. Gemeente, die drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Geest, groet julle met die woorde, genade vir julle en vrede. Kom ons antwoord op die Here se groet, en dan gaan ons sing van lied 450, lied 450, ons gaan dit sing as loflied, ons gaan dit ook sing as geloofsbelijdenis. Want hoe kan een mens nou beter jou geloof in die drie enige God bely as jy van hom sing? Kom ons doen dit met die sing van lied 450, die eerste en die tweede verse. Heilige Geest van God, baie dankie dat ons mekaar vanochtend weer hier kan herinner aan die feit dat U hier teenwoordig is. Ons
Maak u nie die woorde deur ons woorde, of deur ons lewensstyl, of wat ook al nie. U is teenwoordig, en dankie dat ons mekaar vanoggend net daarin kan herinner. En Heilige Gees, juis omdat u die een is, wat woorde op papier levend kan maak. Kom bid ons, dat u dit vanoggend weer vir ons sal doen, en daardoor iets met ons sal het gebeur. En Here, ons het dit werklik so nodig, dat wanneer ons die woord oopmaak, dat daar iets met ons sal gebeur. Want ons skuur skouer in ons ou wêreld met mense wat u so nodig het. En Here, ons benut dan ook nie altyd ons geleenthede om ons lig, die lig wat u in ons aangesteek het, te laat skyn. En daarom, Here, het ons u nodig om ons wakker te maak daarvoor en om ons aan te moedig daarvoor. Dankie dat ons in hierdie wêreld kan lewe, Here. En dankie dat ons hier iewers langs die pad kon ontvang met 'n gestuurdheid. 'N gestuurdheid van die koning van die konings, wat opgestaan het, wat lewe. Praat met ons, Here. Ons luister in Jesus naam. Amen. Handelinge 9 vers 1. Intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoëpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem van hom hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" "Wie is die Here?" vra hy toe. "Ek is Jesus," antwoord hy. "Dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op, en gaan na die stad toe. Daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen." Die mense wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oog oopmaak, kon hy nie sien. Hulle het sy hand gevat en hom na Damaskus toe gelei. 3 dae lank kon hy nie sien nie, en het hy niks geëet of gedrink nie. In Damaskus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Die Here het hom in 'n gesig geroep: "Ananias." "Hier is ek, Here," het hy geantwoord. En die Here sê vir hom: "Gaan dadelik na Regstraat toe en vra by Judas se huis na 'n man van Tarsus met die naam Saulus. Hy is besig om te bid." En hy het 'n gesig van 'n man met die naam Ananias sien inkom, wat hom die hande oplê sodat hy weer kan sien. Maar Ananias sê: "Here, ek het al baie mense van hierdie man gehoor en van al die kwaad wat hierdie mense wat in u glo in Jerusalem aangedoen het. En nou is hy hier met vol mag van priesterhoofde om almal gevange te neem wat u naam aanroep," sê die Here vir hom. "Gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel.
ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet lê. Ananias het toe gegaan, na die huis aangekom, hy het Saulus die hande opgelê en gesê, Saul, broer, die Here Jesus wat aan jou verskyn het toe jy op pad hierheen was, het my na jou toe gestuur, sodat jy hier kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. Onmiddellik het daar iets so skille van Saulus se oë afgeval, maar kon hy dit sien. Toe het hy opgestaan en hy is gedoop, en hy het geëet en sy kragte herwin. Saulus het 'n paar dae daar by die gelowiges in Damaskus gebly en dadelik in die sinagoges begin verkondig dat Jesus die Seun van God is. Dit is die eerste 20 verse van hierdie bekende gedeelte uit Handelinge oor Saulus se bekering. Vriende, net so 'n enkele pennestreep aan die begin ter inleiding. Tradisioneel in ons kerk, die aantal sondae na die paasgebeure, dan word daar gefokus, gewoonlik ook uit ander dele van die Bybel, maar veral dan uit die boek Handelinge. Juist omdat dit in die boek Handelinge dan nou handel, gaan oor die feit dat die opgestaande Here lewe en hy lewe in sy volgelinge, mense wat hy gestuur het om te gaan praat en te gaan vertel oor die feit dat hy opgestaan het en dat hy lewe. So dit gaan oor die lewende opgestaande Christus se werksaamheid om dit wat tydens die paasgebeure plaasgevind het te gaan bekend maak. So daarom, nie elke soort of sal ons nou 'n teks uit Handelinge hanteer nie, maar dis nou waaroor dit gaan in die volgende aantal sondae. Vriende, dan wil ek net ook die volgende noem, en dit is dat Lukas in die boek Handelinge sluit hy aan by die laaste aantal verse van sy evangelie. Hy sê daar, ons het dit in die foto met ons daarby stilgestaan, sê hy in hoofstuk 24, dat hierdie gebeure rondom Jesus se dood en sy opstanding, gaan nie nou tot 'n einde kom. Hierdie gebeure sal verkondig word tot hy weer kom, en dit sal verkondig word tot aan die eindes van die aarde. Lukas se woorde is natuurlik so waar, hè, wat is die datum vandag, hier in April 2021, millennia later, is Lukas se woorde steeds waar, hè. Was verlede naweek paasnaweek, hierdie paasgebeure word vandag verkondig, nie net in Suid-Afrika nie. Op hierdie eerste paas, op hierdie eerste sondag na paasfees, word hierdie evangelie dwars oor die wêreld nog steeds verkondig. Maar vriende, Lukas doen in Handelinge 'n sekere ding. In die tweede hoofstuk van sy evangelie skryf hy dat Simeon vir Jesus as 'n babatjie in sy arms geneem het, en dit was vir hom 'n hoogtepunt dat hy die verlosser kon sien. Maar dan sê hy iets. Hierdie kind sal 'n teken wees wat weerspreek sal word. Hierdie kind sal iemand wees teen wie daar opgestaan sal word in sy lewe. Lukas doen nou 'n ding in Handelinge. En hy sê, dit wat daar in my tweede hoofstuk geskryf staan, is nie net waar van Jesus self nie. Dit sal waar wees van elke persoon wat aan hierdie Jesus verbind word. Vind jy my?
miskien moet ons vir ons mekaar vir vandag vra, in hoe mate loop jy jou vas ter wille van die evangelie? In hoe mate beland ek en jy in krisistye as gevolg van ons verbintenis met Jesus? Lukas sê hierso in die boek Handelinge, die kerk van die Here, dus nou ons, sy disciples, sy volgelinge, sal op 'n manier altyd in 'n krisis wees. En hy wil sê, as jy nie in 'n krisis is, as die kerk, die volgelinge van die Here, nie in 'n krisis is, as gevolg van hulle verbintenis aan Jesus, jy sal fout. Dis wat hy wil sê. Want hoe op aarde kan 'n mens in hierdie wêreld waarin ons lewe, met alles wat verkeerd is, gewoon daarby verbystap, sonder dat jy stem laat hoor, sonder dat jou verbintenis aan Jesus jou iets daaraan laat doen. Lukas in Handelinge wil iets hiervan vertolk, iets van die feit dat ons onsself feitelik altyd moet beskou as iemand in 'n krisis, as gevolg van ons verbintenis aan Jesus. Vriende, as Lukas Handelinge skryf, dan doen hy dit eintlik met 'n stukkie hartseer binne in hom. Ek het al dikwels vir julle gesê, hierdie boek is geskryf lank na die gebeure. 50 jaar na Jesus se bediening, ou 25 jaar na Paulus se aktiewe, energieke verspreiding van die evangelie, nê? Sy werk 25 jaar later. Ek het ook al dikwels vir julle gesê, in Handelinge werk het so dat die kerk van hierdie tyd so 'n bietjie begin aan die slaap raak. En Lukas, wat 'n bekeerling uit die heidendom is, kon dit nie lekker hanteer nie. Dit het hom seer gemaak. Dit het hom wakker gemaak deur God se Gees om iets daaraan te doen. En Lukas skryf die opvolg oor sy evangelie om te vertel hoe hierdie evangelie verder versprei. Maar hy doen dit om die mense van sy tyd wat bietjie aan die slaap begin raak het ten opsigte van die verspreiding van die evangelie, hy doen dit om hulle wakker te maak en om hulle aan te moedig. Om soos die verspreiders van die evangelie in Handelinge weer wakker te word. Heel wat later nou, hy wil hulle aanmoedig. En Lukas het 'n studie gemaak van wat hy raak gesien het. Ou vriende, ek wil nou gaan vir julle kortliks so 'n bietjie 'n kontraskets van wat Lukas gesien het, wat in sy tyd gebeur. Maar ek wil nou vir julle vra, terwyl ek die kontraste skets, vra jouself gou 'n bietjie af, is dit nie dalk so 'n bietjie waar van die kerk in die wêreld vandag nie? Die kerk op aarde vandag nie? Is dit nie dalk so 'n bietjie waar van die kerk in Suid-Afrika nie? Dalk van die NG Kerk, ek weet nie, hoop ek so nie, maar as dit so is, is dit 'n oproep. Lukas skryf, en dan in Handelinge speel hy met hierdie kontraste. Hy sê die kerk van die tyd van Handelinge het begin konservatief dink oor die verspreiding van die evangelie. En hy vra vir 'n progressiewe denkpatroon ten opsigte van die verspreiding van die evangelie. Konservatief teenoor progressief denkend. Want vriende, julle moet nou onthou, toe Kornelius, die eerste bekeerling uit die heidendom, tot bekeering kom, wat gebeur in Jerusalem? Toe is die Christene kwaad.
Want hy had nou hy nie jood, hy had nou hy nie tot bekering gekom. Hy was mense in sy huis, wat hom ingenooi het om die evangelie te ontvang. Hulle dink terug aan die dag, toe ons die evangelie net hier tussen ons jode gehoor, dit was lekker. Dit was goeie ding. Hulle begin al hoe meer conservatief dink oor die evangelie. Hulle vergeet van Jesus wat gesê het, hierdie evangelie moet rol. Hy moet uit die wêreld in, na die nasies toe. En toe daar nou iemand van die nasies die eerste bekeerling inkom, toe is nou kwaad. Toe hulle die ouers met 'n vuur oorspreek. Nee. Lukas sê die idee was juist progressie. Dink verder, dink verder. Dink na die wêreld. Lukas speel nog woorde. Hy sê as ek die kerk van my dag beskryf, dan moet ek 'n woord gebruik en dit is passief. Dat het passiviteit ingetree. En dan verwys hy hulle na Paulus en hierdie ouens se werk en hy sê 'n aktiewe beweging met die evangelie. Daar's nog 'n ding. Hy speel verder met woorde. Hy sê die kerk van sy tyd hou vas aan die verlede. En hoe moet dit eintlik wees? Fokus op die toekoms. Die toekoms van die kerk wat die nasies insluit. Hou vas aan die verlede. Man, ons het nog net altyd die evangelie onder die Jode verkondig om hulle in te bring. Ons doen dit nou al vandat Jesus sy bediening op aarde gehad het vir 50 jaar so. En ons wil dit in die toekoms, wil ons dit so bly hou. Moenie goed kom verander nie. Ons hou vas aan die verlede. Hoe dinge in die verlede tyd plaasgevind het. Lukas speel verder met woorde, hy sê, weet jy, die kerk van my dag, hoekom ek hierdie boek skryf, het begin angstig raak oor die uitbreiding van die evangelie. Angstig teenoor risiko's loop. Hy skryf hierdie boek om vir hulle te sê, hierdie manne wat voor julle die woord die wêreld ingevat het, was hy bang om risiko's te loop nie. As jy aan Jesus verbind is en met die evangelie beweeg, kan jy anders as om risiko's te loop nie. En of hulle sê, los hierdie angstigheid. Maak julle self so 'n bietjie oop om risiko's te loop ter wille van Jesus. Nou vriende, dan sê hy vir hulle wat nou in die proses gebeur het, is die volgende. Op Paulus hulle, die apostels, het grense oorgesteek. Na die Samaritane toe, na die Grieke toe, na Noord-Afrika toe. Weet julle, wat is julle besig om te doen? Nie om grense oor te steek nie, maar om grense rondom julle te bou, om sekere ouens uit te haal. Julle steek nie grense oor nie, julle rig nou grense oop. En deur sy hele boek skryf hy, moedig hy hulle aan, nie op 'n slegte manier nie, hy het 'n hartseer in hom, hy het 'n besorgdheid in hom, moedig hy hulle aan hom sê, kyk na die verlore apostels, en dan vat julle hierdie fantastiese paasboodskap van Jesus wat dood is, maar wat opgestaan het, en beweeg met hom, oor grense. Ek is amper klaar met die kontraste. Maar Lukas sê, weet wat maak my so hartseer, dat by julle een stagnasie ingetree. En wat hou nou Lukas, was hy ou wat uit die heidendom tot bekering gekom het. Hy was vir Jesus lief. Hy het dit net ontdek. En het was vir hom sleg om dit te sien. Daar het een stagnasie ingetree. Teenoor een mobiele bediening van gestuurdes van apostel. Die Engelse skryf oor die stagnasie en dan praat hulle van een established ministry het in Jerusalem ontstaan.
en vrienden ons met elkaar recht gestaan. Dit is ontzettend belangrijk dat de gemeente, zoals wij eerder zeiden, established die ministry. Maar als daar zo naar binnen toe gekeken wordt en naar binnen toe geleerd wordt, dat de gemeente die visie verloor, dat die rede van sy bestaan die wereld is, dan zal een hengse skroef los. Die rede vir disciples van die Here se bestaan, die kerk se bestaan, is die wereld. Waar jy ook al is, en wat jy doen, en hoe jy opereer, is om die paasboodskap van die opgestaande Here die wereld te vat. In die laaste instantie sê Lukas, die gemeente van die vroege kerk het geconsolideer. Hulle het hulle self begin verenig, begin versterk, maar dan sê hy teenoor 'n pioniersgees. 'N pioniersgees, ons wat bereid is om nieuwe weë te gaan oopmaak, te gaan bekyk, om die evangelie van Jesus die wereld te vat. Vrienden, en al die verskillende elemente waarvan ons nou gepraat het, aan die negatieve kant, kom ontmasker Lukas as hy vertel van een sekere Saulus van Tarsus wat tot bekering gekom het. En wat hierdie Saulus van Tarsus, die vervolger, gedoen het terwille van die evangelie. Hy vertel Saulus se story. Begin daarmee in Handelinge 9, en vat het verder in Handelinge 13, en tot aan die einde van Handelinge, hoofstuk 28, tot by die uithoeke, tot in Rome, vertel hy die story van Saulus. En ek sal die naam wees. Vrienden, ons het so een paar weke gelede met mekaar gepraat oor bekering. Maar ek weet nie hoe kon die Here hierdie spesifieke tekst vir die Sondag op my hart geleed, of my Bybel werk oor bekering, hy het. Paulus se bekering was nou wel soos een weerligstraal in die hemel. En ons het vir mekaar al gesê, as allemaal sy hoefies hoe te leid. Maar vriende, daar is sekere raakpunte tussen jou bekering en dit wat met Saulus gebeur het, en my bekering en dit wat met hom gebeur het. Jou bekering, hoe dit ook al was, jou, die begin van jou verbintenis aan Jesus, weet jy waarmee dit gepaard gegaan? Jou bekeringsverhaal is een roepingsverhaal. Toe jy tot bekering gekom het, het God jou geroep. En in Handelinge 9 wil ons so een bietjie laat kyk vanoggend, onder andere, na ons geroepenheid. Dit het met Paulus gebeur. Die oomblik toe Paulus neerval op die pad van Damascus, was Paulus geroep, het God vir hom sy opdrag uitgespel. Jy kan nie verbintenis aan Jesus hê, sonder om as 'n kind van die Here, sonder 'n roeping daar te leef nie, want dan help ons vir Jesus in die wêreld waar ons werk, en waar ons leef, en waar ons opereer. Maar dat is nog iets. As jy een geroepene is, is jy een gestuurde. Jy is een gestuurde met een opdracht. Ek wens so, ons praat in die kerk minder van lidmate, en ons noem ons self gestuurdes.
Maar het zit een beetje aan de tijd aan jou, nee. Gestuurd is van de Heer. Ons het volgende week zo en zo en zo. Gestuurd is van de Heer, daar heb je afkondiging gezien als dit. Ons, vrienden, is bij uitstek. Als je een verbintenis aan Jezus hebt, het je geroepen als een gestuurde. Dat het met Paulus gebeurd. En als er nou een ouders wat het gesnapt het, dan was het Saulus van Tarsus. God heeft mij gegrijp. Hij heeft mij geroep. Hij heeft mij gevat. Paulus was een gestuurde. Laatste woord Paulus. Vrienden, toen Paulus daar val, onder die lig, was dit nie een aankomingspunt. Was dit nie een punt waar hij aangekomen het by iets toe het tot bekering gekomen het. Dit was die begin. Weet julle, ek wonder soms of ons als volgelinge van die Here nie denk dat as die gebeurtenis waar ek aan Jesus verbind is, of toet alles nog af tot einde gaan. Ek is nou gered, ek is doodseker, ek gaan hemel toe, en as die Here my aangeraak het, wil ek moet sê, ander mense moet ook aangeraak word, deur die Here, nee. Dis die begin, die Handelinge 9 was nie die einde van Paulus' paadjie nie, tot tot bekering kom nie. Dit was die begin, hy moes nog Rome toe, hy moes nog naar die uithoeke toe. Bekering is die fondatie van my gesteldheid. Waar jy God my wil vat. Waar jy God my wil voer. Waar jy God my wil. Gesteerdes, hier kom nog een oukie tot bekering in die tekst. Ananias verteenwoordig vir my en vir jou die kerk van die Here. Die Here laat die mense in isolasie opereer nie. Ons God is een gemeenskapsgod. Is een gemeente, is een groepering van disippels God. Hy doen met Ananias wat hy baie keer met my en jou doen. Hy roer ons so bietjie uit ons comfortzone uit. Ons hou daarvan om te gaan na plekke waar ons graag wil gaan. Maar ook na mense waar ons graag wil gaan. En God het een manier om die goed te kom roer, nee. En dis wat Petrus gesê, jy weet, daar was een tyd in jou leven toe jy jou eie skoene kon vastmaak. Nou was een tyd in jou leven waar jy gegaan het, waar jy wil gaan nou, waar jy uitgeword het. Sal ek vir jou wees waar jy gaan, Paulus? Ander mense sal jou skoene vir jou vastmaak. Jy sal by mense uitkom, by wie ek van uitkom. Broers en sisters, dis wat hier in Handelinge gebeur. God vat vir Ananias op een pad wat hy nie wou bewandel. En hy weier, he. Hy sê, Here, ek kan nie na hierdie auto gaan nie, want dit sal wees as ek my aan die politie gaan oorgee. Hulle vervolg ons. Hulle wil niks van ons weet. En God, luister dit mooi, God laat die gelovige tot bekering kom. God laat die gelovige tot bekering kom. Vrienden wie jylle, ons moet toch ons oore en ons gedagtes oophou vir God, dat waar jy jouself ook al nou bevind, waar jy opereer, dat die Here dalk in jou leven ook een paar skuiwe wil maak ten opzichte van jou geroepenheid en jou gestuurdheid. Dalk het daar met jou ook een bietjie stagnasie ingetree. Dalk wil God die waters waar jy beweeg ook so'n bietjie roer. Ons moet daar volgend hier uit die Handelinge 9 tekst ons oor en miskien so'n bietjie oopmaak daarvoor, die Here nie vir my in die tye waar ons leef, het hy nie daar vir my een volgende roeping, een volgende gestuurdheid, een volgende plek, waar hy my wil gebruik.
Ananias, wat voor Paulus moest gaan leiden geven, kom ook tot bekeer. En vrienden, als ik begin klaarmaak, kom ik bij die belangrijkste. Wat ik daar aan het begin moest gesê, mag hou het verlaatste. Jy sal baie gehoor het, ouwe sê, dit gaan nie oor, eindelijk oor die handelinge van die apostels, dit gaan oor die handelinge van die Heilige Gees. Vriende, Lukas vertel maar dit vir ons, van hoe God kan werk, as God aan die stuur van sake staan. As God aan die stuur van my sake staan. As jy na 'n goeie, ek maak klaar, as jy na 'n goeie rolprent kyk, dan sit die een wat met 'n stok ou tema besig is en nou maar net so aangaan. Stereotyp, die basiese ou goedjies vir 'n mens wat sien. 'N goeie rolprent, die Engelse praat daarvan, hulle sê, daar vind 'n twist plaas. Als een Afrikaans dit mooi kan stel, sê, daar vind 'n onverwachte wending plaas in die verhaal. Een onverwachte wending, 'n twist. Dit is totaal verrassend. Dit is die laaste ding wat jy verwag. En jy weet ons nou. In die handelinge story vind daar in handelinge 9 met Saulus sy bekering, hy toest plaas, een totaal onverwachte wending. Want Saulus, die vervolger van Jesus, word die navolger van Jesus, wat die evangelie tot aan die einde vat. Een vriende, julle moet my gou mooi hoor op hierdie punt. Hierdie toest moes kom. Daai persoon moes die laaste persoon wees wat die Christene van daai tyd verwag het om die evangelie die wêreld te vat. En hy was die laaste persoon om die evangelie die wêreld in te vat. Die vervolger. Dit moes Paulus wees. Hoekom? Want Paulus het aan sy lyf gevoel, hy het in sy wese geweet, die laaste een wat God se genade verdien, is ek. En wat is die boodskap wat hy om hierdie aardbol moes laat tol tot aan die eindtoeke, tot in Rome? Dat God deur Jesus slegs deur genade mense red, deur geloof. Net genade. Paulus moet besef dat hier is niks in myself nie. Ek kan op niks terugval. Hoekom God my moes gekies het nie. Dit vriende is waar oor genade gaan. Om te weet, ek staan voor God naak, platgeslaan, blind, op 'n pad na Damascus toe, om hom te gaan vervolg, om sy mense te gaan laat doodmaak. Ek verdien voor God niks. Dit moes Paulus wees, want dit was die een man wat hierdie boodskap van genade in sy wese, in sy niere, in sy gene in gesnap. Ek verdien vir God niks. Dis ook om God hierdie toest in die handelinge verhaal in die gevoel het en gewerk het. Die laaste een word die een wat die evangelie uitbrei dier die leiding van die Gees van God. Paulus. Vriende, jou bekering, jou verbintenis aan Jesus, het tot gevolg gehad dat God jou geroep het. Dat God jou gestuur het, vir my gestuur het, ons is sy gestuurdes.
mag ons als gestuurde so lewe, dat die kerk nooit die eigenskappe sal openbaar wat ons aan die begin genoem het nie. Dat die kerk als gevolg van ons slapende is, gestagneer het, nie meer in beweging is. Mag ons verbintenis aan Jesus ons gestuurd het, elke dag in die wereld laat uitleef. Daarvoor het ons God nodig. Kom ons bid saam en dan vraag ons om daarvoor. Lieve Heere, as het so is dat ons in ons verbintenis en die dag bykie in die slaap geraak het, dan wil ons net naar u toe kom en voor u kom erken dat het net u deur die Gees is wat ons kan wakker maak, wat ons stagnasie, ons passiviteit kan verander tot activiteit, tot beweging, door die oorsteek van grense. Ons het u daarvoor nodig, Heere, net u kan, help ons, in Jesus naam. Amen. Vrienden, ek gaan vir jou so 'n paar oomblikke gee om na te dink. Hester gaan vir ons verslag iets in die agtergrond gaan sê vir ons speel. As hy iets is wat jy nou voel, wat die Gees hier uit Handelinge 9 uit vir jou op die hart gedruk het, dan vraag dat ons ons hoogte buig vir 'n oomblik en dan dink jy daaroor na, dan sê jy dit vir die Here. En dan vraag jy ook vir die Here om iets daarvan in jou lewe te verander. Kom ons buig ons hoofde en maak ons toe. Ons gaan afsluit met een lied. Ek wil kom stil word hier aan die voete. Ons sing al die verse daarvan ten slotte. Thank you.
Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, saam met julle elkeen wees en bly.